Goeiedag allemaal. Ik wil net graag die volgende droom deel. Op die 30ste april 2019 het ek deur die vorige nacht een droom gehad. Ek het gedroom, ek is bezig om gras los te maak uit die grond uit, groot mat basis wat ek uit die grond uitgelig het en opgerol het. Kalboelief. En twee mans was achter my en hulle het na 'n ou wond gekyk op my rug. En ek het omgedraai en na hulle gekyk en hulle het vir my gesê ek moet hulle volg. Ek het saam met hulle geloop tot by hierdie voertuig waarin hulle geklim het wat 'n baie groot perlwit SUV is met besonderse agterligte. 'N besonderse voertuig. Om het so te stel, 'n buite die wêreld tipe voertuig. Hulle klim toe in hulle voertuig en ek stap aan die agterkant van hulle voertuig om. En daar waar die naam van die voertuig gewoonlik staan, staan daar Daniel 3. Daarna het ek in my eie voertuig geklim en ek is toe agter hulle aan. En op 'n stadium het ek ook by 'n DB-bord gestaan en skakelaars aan of afgesit. En die oggend ook nou wakker word, toe gaan lees ek Daniel 3. Het gaan oor Abednego en die ander twee ouens wat nie die beeld wou aanbid nie. Wat toe in 'n vuuroond gegooi was, wat 7 keer warmer gemaak was as wat het moes wees. Dat die ouens wat hulle in die oond gegooi het, weggebrand het, doodgebrand het. En die koning het gesien hierdie 3 ouens, is skielik 4 daar in die oond. En hy laat hulle uitkom. En die gedagte wat ek kry, onmiddellik was dat hierdie mense wat ons in die vuuroonde gooi, sal doodgebrand word. En die mense wat agter dit sit, sal natuurlik val. En ons wat in die oonde gegooi word, sal beskerm word. En nie haar op ons koppe sal skroei nie. En daarom is die hoofsaak van hierdie droom dat ons moet eers terugkeer na ons geloof toe. Die belofte, die gelofte. Want dit is ons. Dis wie jy is. Jy is 'n gelowige Christen volk. Keer terug. Ek het 3 keer bevestiging gekry deur die oggend na dit. En so was 'n boodskap wat deur 'n tannie gestuur was as 'n voice note na verskillende mense toe en so het dit by my uitgekom deur iemand anders wat ook gepraat het van die antichrist en die beeld. Nou, aan die ene was toe ek in my voertuig klim om werk toe te ry, toe speel daar 'n liedjie en die beste deel daarvan wat ek kan onthou is Open the Gates of Heaven. En toe op my Twitter-rekening het ek, toe ek oopmaak, toe is daar een van my vriende se boodskap, Daniel 3 vers 17. Mense, dis tyd vir ons om wakker te word.
om ons geloof eerste te herstel. Want baie van ons mense het nou hulle lewens verloor. Hulle bloed lê op die grond. Ons ou mense, ons mense wat gebrek het, ons swak is, kinders, maak reg jou geloof, my vriend, lees jou Bybel, en hou op luister na hierdie leuns van mense wat dink hulle weet, mense wat die waarhede verdraai, maar keer terug na die woord van God, lees jou eie Bybel. Dis nou tyd, nou.